Wat is die neus van 'n wyn? Die neus van 'n wyn is hoe dit ruik. Die reuk. As jy jou glas so swaai en jy ruik hom, ruik jy gewoonlik voete. Ek weet nie wat is die neus van 'n wyn nie, maar ek weet as jy wyn neus, dan ruik jy dit. Die neus van 'n wyn is as jy die glas bietjie draai, laat die geure loskom en dan dis die eerste indrukke wat jy met obviously dan met jou reuksintuig ervaar, wat dan obviously jou neus is. Wat is 'n pinotage? 'n Pinotage is 'n droë rooi wyn. Dit is druiwe. Rooi druiwe, rooi wyn. 'n Pinotage is 'n tipe rooi wyn. 'n Pinotage is 'n rooi wyn kultivar wat eg Suid-Afrikaans is. Wat laat druiwe gis? Wel, as dit in die tank is, in die kelder, dan gooi hulle, ek weet nie, een of ander iets daarby wat dit laat gis. Die son en 'n klomp chemikalieë wat hulle bygooi. Een of ander fermentasie iets. Daar is twee maniere van gis. Die eerste een is natuurlike gisting en dit is gisselle wat self op die druiwe se doppe sit. En dan kan mens ook, baie mense gooi gis by druiwe om dit dan so half die gistingsproses aan te help. So dit is die antwoord is gisselle laat druiwe gis. Hoe lank vat dit vir 'n wingerd om druiwe te dra? Ek slaan toe! Genade. Ek het nie 'n idee nie. Ek het nie 'n clue nie. Sorry. Nadat hy geplant is, ek dink so 4 jaar. Dit vat 'n minimum van 3 jaar. Op jaar 3 kan jy al van die 50% van 'n oes omtrent kry, maar 'n wingerd is normaalweg in voldrag na 4 jaar. Hoe groot is 'n hektaar? 100, 1000 iets. Wag, ek moet dink. Ek het geen idee nie. 'n Hektaar groot. 'n Hektaar is 100 by 100 vierkante meter. 1000, 100 by 100 meter. 'n Hektaar is 100 meter by 100 meter stuk grond en dit gee vir jou 10.000 vierkante meter.